Goeiedag lieve kijker, baie welkom bij ons woensdag boodskap. Ons gesels met mekaar oor discipelskap en hierdie is die 6de video in die reeks. En vandagse thema is dat een discipel moet een warmhartige en een barmhartige hart hê. Nou, jy sal saam met my stem dat die lewe is maar redelijk hard en koud en klinies en baie keer sien ons hoe mense sê net so lank het goed gaan met myself en my gesin, dan sê basta met die res en ek gee nie om vir die res nie, ek sal sorg vir myself. En toch, jy wat hierna kyk en jy wat sê ek is 'n disipel, moet die heel eerste vandag besef dat die grootste daad van barmhartigheid aan jou bewys is. En dis toe Jesus Christus jou kom red het uit jou verlore toestand uit. En daarom verwag hy van jou as disipel om ook op dieselfde wijze te gaan leef, om ook met barmhartigheid te gaan leef, om ook met een warm hart in hierdie wereld, in hierdie koue wereld uit te gaan, en een verskil te gaan maak, om met sy oë te gaan leef, om met sy hartklop te gaan leef. Want die wereld het jou nodig. Die wereld het jou sagtheid nodig. Die wereld het nodig mense soos jy wat een verskil kan gaan maak. Ons lees daar in Matteus 9, van vers 9 tot 13, hoe Jesus vir Matteus roep, en Jesus sê vir hom, volg my. En Matteus wat een tollenaar was, nou daai tyd was een tollenaar maar een redelike gehate persoon gewees. Maar niet te min, Jesus roep hom, en Jesus gaan eet later by sy huis. En die fariseers kyk, en die fariseers sê, joe, vraag vir die disciples, joe, hoe is het moeilijk dat julle leermeester, saam met die tollenaars en saam met die sondaars eet, en saam met hulle kuier aan tafel, dis mos nie reg nie. En Jesus het gehoor wat hulle sê, en dan antwoord Jesus hulle in Matteus 9, daar van vers 12 af. Maar Jesus het gehoor en gesê, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Gaan heen, gaan leer wat het beteken. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. En daar in vers 13 sê hy vir hulle, gaan leer wat het beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Daardeur sê hy vir die fariseers, julle is so besig met julle godsdienstige oefeninge, julle bid 3 maal 'n dag, in die oggend het julle daai geloofsbelydenis wat julle doen, julle leef so vir God, maar julle maak nie, dit spoel nie deur na die wêreld toe nie. En Jesus sê, ek wil 'n impak in die wêreld maak, ek wil God se hartklop in die wêreld gaan wys en die wêreld verander. Daarom, wanneer die Heilige Gees in jou lewe inkom as disipel, dan word jy soos 'n fontein wat oorborrel en dit stroom na die wêreld toe en dit maak in die wêreld 'n verskil. Dis hoekom ek in jou 'n ligdraer moet wees om 'n verskil te gaan maak. Nou, in die Bybelstudie wat jy kan gaan aflaai by www.ngnelspreidsuid.co.za, gaan jy baie meer leer oor Barnabas. Nou, ons leer hom ken daar in Handelinge 4, as iemand wat hulle sê, iemand wat mense moed inpraat. Sy naam was eers Josef, maar het word verander na Barnabas. En dit beteken iemand wat ander mense moed inpraat. En ons leer hom ken hoe hy in Handelinge mense moed inpraat, hoe hy 'n verskil maak, hoe hy een warmhartige en een barmhartige hart het. En dis wat Jesus vir jou, van jou verwag as disipel, om dieselfde te gaan doen, want Barnabas was die een wat Paulus onder ook onder sy vlerk ingeneem het, toe niemand in die gemeente wou omgee vir Paulus nie, want hulle was bang vir hom, toe Barnabas dit gedoen. Later gaan Barnabas saam met Paulus op sy sendingreise, en Barnabas is vir ons die toonbeeld van so 'n disipel, wat 'n verskil in die samelewing maak. En as jy nou vandag hierna kyk en jy sê, maar die samelewing is hard, samelewing is ongenaakbaar, dan wil ek jou uitdaag, gaan wees jy, gaan uit en gaan wees jy die verskil wat jy graag wil sien. Moenie wag vir iemand anders te nie. Gaan en gaan wees jy die verskil. Gaan en gaan wees jy die disipel wat barmhartigheid gaan uitleef. Want dis wat Jesus van ons verwag. Gaan kyk gerus na die Bybelstudie, gaan laai week 6 se Bybelstudie af en groei verder in jou disipelskap. En mag jy dan ook 'n geseënde week hê. Tot volgende week.